Die drie varkies. Eens op 'n tyd het drie varkies saam met hulle mamma en pappa in 'n huisie gewoon. Maar na mate hulle groter word, het die huisie gelyk asof dit al kleiner en kleiner word. Daar's net nie meer genoeg plek nie, roep hul ma eendag uit. Julle moet maar self 'n plekkie in die wêreld gaan soek. Ek sal my eie huis gaan bou, sê die eerste varkie. Ek ook, sê die tweede. Ek ook, sê die derde. Die eerste varkie bou 'n huis van strooi. Die tweede varkie bou 'n huis van takkies. Die derde varkie bou 'n huis van klip. Dit neem hom baie langer om dit te bou as die ander twee sin, maar dit is buitengewoon warm en knus van binne. Boonop is dit baie sterk. Kort na die eerste varkie sy strooihuis voltooi het, klop iemand aan die deur. Varkie, varkie, laat my in, sê 'n groot swart wolf wat baie lus voel vir varkchops. Nee, by die baard op my kennetjie ken, sê die eerste varkie en grendel die deur van sy huisie van strooi. Die wolf grom. Dan sal ek raas en ek sal blaas en ek sal jou huis omblaas, sê hy. En dit doen hy toe ook. Hy blaas die strooihuisie om. En die eerste varkie hol gillend na die tweede varkie se huis. Die wolf kom agterna gehyg. Toe hy by die huis van takkies kom, sê hy: Varkies, varkies, so laat my in. Want hy dink al klaar aan die lekker sappige spek wat hy vandag gaan eet. Nee, by die baard op my kennetjie ken, oink die tweede varkie en hy grendel die deur van sy takhuisie. Dan sal ek raas en ek sal blaas en jou huis omblaas. En dis wat hy toe doen. Die huisie van takkies dwarrel soos blare in 'n storm weg en die twee varkies hardloop gillend na hulle oudste boetie se kliphuis. Die wolf kom agterna gehyg. Deur die derde varkie se briewebus knorr hy. Ag, varkies, varkies, laat my in. Want hy dink aan die heerlike ham wat hy vanaand gaan eet. Nee, by die baard op my kennetjie ken, oink die derde varkie en hy grendel die groot eike deur van sy kliphuis. Die wolf lag maar net. Dan sal ek raas en ek sal blaas en ek sal jou huis omblaas. En dis net wat hy probeer doen. Hy raas en hy blaas. Toe begin hy blaas en raas. Maar hoe hy ook al blaas en hoe hy ook al raas, hy kan nie 'n enkele klip van die huis laat roer nie. Dis nou genoeg van die varkie, knorr die hongerwolf. Hy dink sy kliphuis is veilig, maar daar's meer as een manier om in te kom. Toe gaan haal hy 'n leer en klim op die kliphuis se dak. Drie varkies om te eet, dink hy. Jam, jam, jam. En hy begin in die skoorsteen afklim. In die huis het die drie varkies die wolf se kloue op die dak gehoor. Ag genade, roep die eerste en tweede varkies. Wat sal ons doen? Maar die derde varkie, wat juis besig was om sop oor die oop vuur te kook, blaas die vlamme hoër en luister hoe die warm sop borrel. Die wolf gly in die skoorsteen af en plons in die kookpot. Hy gee een geweldige gil en dit was die laaste sien van die blikkanteen.